Nou, ons het in die laaste paar weke het ons baie gefokus op gebed. En ons het baie gemaak rondom dit en ons kom uit 'n gebedsweek uit wat incredible was. En Saterdag gister het ons afgesluit met my pa wat hier was en met ons gesels het my pa en my ma is vanoggend ook in die diens. Ek voel eintlik baie ryk vandag. Is lekker om hulle hier te hê en deel van ons gemeente te hê en deel van hierdie proses te hê vanoggend. En indien jy van die boeke wil koop wat hulle gedoen het oor gebed en gepraat het oor gebed of meer wil weet oor die beginsels rondom gebed, dit gaan beskikbaar wees na die afloop van die diens by die infotoonbank, so gaan maak gerus 'n draai vir dit. Ek wil vandag met jou 'n tree verder nou gaan, nadat ons oor alles gesels het rondom gebed en die beginsels van gebed en ons baie energie rondom dit ingestoot het, gaan ons vanoggend fokus op die woord van God, die Bybel. Want hierdie Bybel is nie net 'n boek nie. Dis ook nie net 'n liefdesbrief nie, dis 'n wapen wat die Here ons gee. En elke wapen wat ons het, as jy toerusting het, as ek vir jou iets gee in jou hand wat eintlik gevaarlik is, dan is dit krities belangrik dat jy weet hoe om dit te gebruik. Dis krities belangrik dat jy gaan verstaan hoe werk hierdie beginsel en hierdie woord in ons lewens. Wat is dit veronderstel om los te maak elke keer wanneer ons in hom induik, elke keer wat ons tyd spandeer? As ons toerusting hier moet neersit vandag, wat power tools en verskillende goed is, dan is dit een ding om te sê, ek het min of meer kennis oor hoe of dit gaan, hoe om hierdie ding te operate, hoe om met hom te werk. Maar dat is een hele ander ding wanneer ek precies weet en oortuig is en bekwaam is om met hierdie gereedskap te kan werk. En in elke opsig en in elke hoedanigheid, hoe meer ernstige mens is oor 'n ding, hoe meer passie jy het oor iets, hoe meer opgewonde jy is om iets te gebruik, hoe meer belangrik is dit dat jy die regte toerusting sal hê. Met ander woorde, kom ons vat byvoorbeeld, as jy 'n bergklimmer is, dan gaan jy verseker nie die berg klim met visie plakkies nie. Jy gaan nie dit doen nie. Jy gaan die regte toerusting kry. As dit net vir jou lekker is om dit te doen, sal jy 10-10-1 net gemaklike skoene hê en jy gaan okay wees daarmee. Maar die oomblik wanneer jy ernstig raak oor bergklim en dit word vir jou 'n fokus in jou lewe, dit word iets wat jy wil toepas, dit word iets wat jy wil bereik in jou lewe, dit word 'n sport, dit word wat ook al in jou lewe, wat dit 'n ernstige beginsel word vir jou, dan begin jy die regte toerusting aanskaf. Die Springbokke het nie een van hulle het Saterdag met tekkies op die veld gedraf nie. Hulle het die regte toerusting. As jy 'n professionele musikant vat, speel hy nie met enige instrument nie. Daar's goed wat hom bekwaam maak om te doen wat hy veronderstel is om te doen. Die interessante ding is dat ons ernstig is oor die lewe, maar ons is nie ernstig genoeg om tyd te spandeer altyd in die woord nie. En die ding wat ons handleiding is, as jy wil weet hoe iets werk, dan gaan jy altyd terug na die handleiding toe en jy gaan bestudeer dit en jy sien, hoe is hierdie ding veronderstel om aan mekaar gesit te wees? Hoe is hierdie ding veronderstel om te werk? En die Here het vir ons hierdie handleiding gegee waar volgens ons lewens veronderstel is om belyn te word, maar ons maak nie genoeg tyd om daarin in te duik en 'n deel van ons lewe te maak nie. So vanoggend gaan ons bietjie tyd spandeer in hierdie manual en ons gaan dit klein bietjie anders doen. Ek het vir jou 'n papier wat op jou stoel is. As jy 'n pen nodig het, kan jy net jou hand opsteek. Danel is hier iewers. Waar is Danel? Sy hemel toe. Waar is jou ma? Kry gou die penne asseblief en help net uitdeel. Vir elkeen wat 'n pen nodig het. As jy 'n pen nodig het, steek net jou hand in die lig. En ons gaan so gou as moontlik vir jou 'n pen by jou kan uitkry. Nou terwyl hulle die penne net reg kry en terwyl hulle net daai goed uitsorteer, binne in hierdie proses vandag is die idee dat jy eintlik met hierdie papier sal huis toe gaan vandag en gaan Bybelstudie doen. Dat jy dit gaan gebruik as 'n tool binne in jou toolbox om seker te maak dat die Bybel besig is om goed te bevestig in jou lewe, los te maak om jou te help om te fokus op die regte dinge. So terwyl al die penne uitgedeel word, luister gou na hierdie skrifgedeelte in 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17. Hy sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus. Hoor hoe incredible is hierdie woord. Die hele skrif
is deur God gegee. En dan maak hy sekere beginsels los. Hy maak sekere dinge los wat vir elkeen van ons krities belangrijk is. En ons gaan stilstaan by elkeen van hierdie konsepte kortliks vandag. Want die idee is, ek wil eindelijk net iets losmaak by jou. Ek wil net iets bietjie stuur in jou hart. En dat jy dan sal verder gaan en met hierdie woord gaan induik. En eindelijk self eindelijk die preek gaan volmaak, soos wat jy huis toe gaan en die week gaan tyd spandeer met jou Bybel. So ek wil jou net inlei vandag in hierdie proces. En die eerste beginsel wat hy vir ons gee daar, is die woord, die Bybel is nuttig tot lering. Om die Bybel te lees, leer my wat die woord van God sê. Dit is so eenvoudig soos dit. Om het te lees, leer my oor wie hy is. Dit leer my, dit bring kennis, dit bou die kennis van die Bybel en die woord van God op in my leven en in my hart. En is so incredible beginsel en so kritiese beginsel. Hoor wat sê Hosea 4 vers 6, hy sê, my volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis. Dit is een scary plek om te wees. My volk gaan ten gronde. Dat is goed wat ons op uitmis. Dat is goed waarby ons nie uitkom nie. Omdat ons nie die rechte kennis het nie. Omdat ons nie toelaat dat die woord van God ons fondasie word nie. Is al sekere goed wat ons makkelijk oorstruikel. En ons makkelijk laat val. En wat maak dat ons makkelijk partij keer koers verloor. En nou sê hy, is een kritiese beginsel in ons levens. Dat ons sal weet om staande te bly. Om te verstaan waar ek op pad is. Het ek nodig om kennis op te bou in die woord van die Here. Onkunde is een gevaarlike ding. Daai oomblik wat jy gedink het, die krag was af. Ek het gedog, die elektriese heining is nie aan nie. Daai oomblikke wat jy eindelijk aanneem, sekere dinge is soos wat het is. Maar daar is 'n ander krag wat werk en 'n ander elektrisiteit wat loop. Onkunde maak dat ons baie keer aannames maak wat nie die waarheid is nie. En daar is altyd drie beginsels wat ons wil toepas wanneer ons Bybel lees. En die drie beginsels is eerstens die absolute waarheid van die Bybel. Dat jy altyd sal weet, daar is absoluut iets waaroor niemand van ons kan stry nie. God is liefde, as 'n voorbeeld. Daar is geen stry daaroor nie, ons allemaal verstaan dit. Die tweede ene is interpretaties. Daar is sekere goed wat ek baie keer interpreteer, en daar is goed wat jy baie keer interpreteer, en baie keer skryf ons geestelike boeke oor interpretaties, en het is nie noodwendig altyd gebaseer op 'n absolute nie, maar is in 'n moment waar die Here iets openbaar vir iets spesifieks. En dan kom die laaste een wat die gevaarlikste van allemaal is, aannames. En ouens lees 'n sekere skrif en hy neem aan, dis wat dit beteken. So binne in daai drie beginsels wil ek jou aanmoedig, wanneer jy Bybel lees, kom by die absolute waarheid van God uit. En wanneer jy onseker is, as jy dink dis 'n aanname of jy hoor 'n interpretasie van 'n sekere ding, bring dit eerder, dat ons daaroor gesels en laat ons by die absolute waarheid van die Bybel uitkom. Kom ons doen gou vinnig 'n toetsie. Oor kennis, net vinnig. Jy gaan vir my sê, is die volgende een goeie gedachte, iemand se uitspraak, of is dit een Bybelvers? Die eerste een is, kan een luiperd sy kolle verander? Is dit een Bybelvers, of is dit iemand se gedachte? So as jy dink is iemand se gedachte, steek het op. Kan een luiperd sy kolle verander? Is dit een Bybelvers? Right, dit is een Bybelvers, actually, nee. Jeremia 13 vers 23 sê, kan een luiperd sy kolle verander? God help die wat hulle self help. Een Bybelvers of iemand se gedachte? Iemand se gedachte? God help die wat hulle self help. Een Bybelvers. Dit is iemand se gedachte. Iemand se mooie uitspraak. God help die wat hulle self help. Dit is actually elke man sit nie wat het gesê het. Money is the root of all evil. Bybelvers? Gedachte? Dit is een Bybelvers. Nee? Hy sê in 1 Timoteus 6 vers 10, the love of money is the root of all evil. Een gezonde lichaam, hy is wees een gezonde gees. Bybelvers? Iemand se opinie? Mooie uitspraak? Is net 'n mooie uitspraak. Daar is nie 'n Bybelvers nie. Gaan soek om. Gesonde liggaam, huis wees 'n gesonde gees. Net 'n mooie opinie, mooie uitspraak, mooie beginsel, wat mens uit die woord uithaal, maar het staan nêrens in die Bybel nie. Dit wys jou net dat ons baie keer aannames maak oor sekere dinge, en elkeen van hierdie drie begrippe wat ek gegee het, het nie een van ons elke keer 100% saamgesê, ek dink dis 'n Bybel, ek dink is iemand se opinie. Baie van ons is so half, ek weet nie eers, en van julle het nie eers hand opgesteek nie, jy sê soos, ek speel nie saam met hierdie game, ek gaan nie toelaat dat hierdie ding my uitvang nie.
Daar is meer Bijbels en meer Bijbelvertalings als ooit tevoren. En toch sukkel ons om die woord deel te maken van ons levens. Daar is meer geleentheid om die woord van die Here te hoor. Die internet maakt het so makkelijk. Ons kan preke hoor van reg oor die wereld. Ons kan tyd spandeer en mense se inspraak en uitspraak hoor oor die goed. En ons raak steeds verdwaald oor wat is waarheid en wat is nie. As ons ernstig is oor die woord van God, moet ons ernstig tyd maak om na dit te luister en dit toe te pas. Het is ernstig nodig om dit deel te maak van ons dagelijkse routine. Is het kritisch belangrijk dat ek persoonlijk sal tyd maak in hierdie woord van God en nie wacht dat iemand net met my praat daaroor nie. Dat ek persoonlijk sal induik en sê, Here, leer my die beginsels van die woord. Om die Bijbel te lees, gaan nie net om oor kennis aan die een kant op te bou nie. My volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis, dis die waarheid, en ek het die Bijbel nodig om kennis in my hart op te bou. Maar het bou ook verhouding, dit bring intimiteit, dit leer my nie net wat die woord sê nie, dit leer my iets van die Here se hart, en het leer my iets omtrent myself. Ek vind myself binnen in die woord van God, ek vind my identiteit binnen in die uitsprake en die beloftes wat hy maak, ek vind myself binnen in elke liewe uitspraak wat Jesus maak, en is so incredible dat Jesus self daarna verwys in Johannes 5 vers 39 tot 40, hy sê, julle ondersoek die skrif omdat julle dink julle die ewige lewe daarin kry, en dit is juist die skrif wat oor my getuig, toch wil julle nie na my toe kom sodat julle die lewe kan kry nie. Jesus maak die uitspraak, hy sê, julle het so vasgeval om net die skrif te lees, maar julle mis waaroor hierdie skrif gaan. Die skrif is nie net 'n letter wat ek moet leer nie, dit moet iets in my hart losmaak om in verhouding in te kan duik en te kan sê, ek wil meer elke dag weet omtrent Jesus, want hierdie verhouding is vir my belangrik. Dit bring 'n intimiteit. Met ander woorde, ons lees nie net die Bybel vir informatie nie, ons lees dit vir transformatie. Ons lees nie net die Bybel om ingelig te wees oor goed nie, ons lees die Bybel sodat dit in my hart moet kom indelf en kom verander wat die binnenkant my gebeur, sodat ek 'n nuwe oortuiging oor myself kan hê en oor die wêreld om my, en sodat ek wanneer ek in gesprekke opdaag, dat ek nie net my opinie deel nie, maar dat ek 'n hart van die Here kan oordra in gesprekke. Dit leer my wie hy is en het bou verhouding. En as jy saterdag hier was, sal het jou help eindelijk, want my pa het gepraat oor intimiteit en om uit intimiteit uit te bid. En dis wat die woord ons leer, die oomblik wanneer ek toelaat dat hierdie woord nie net iets is wat ek lees nie, maar iets is wat my hart kom vorm, iets is wat my hele lewe kom vorm, dan bring dit 'n stuk intimiteit ook, wat ek sy hart verstaan. Die oomblik wanneer ek en Geraldine gesels oor goed, dis eintlik nogal interessant, ons sit nou die dag by 'n restaurant en ons kuier net bietjie, en op 'n stadium kom het by een van die gesprekke uit, en op 'n stadium sê sy, maar ek het dit nie geweet van jou nie. Ons is al 11 jaar getroud. 11 jaar, nee, en daar is nog steeds een nuwe goed wat ons ontdek. Hoekom? Want daar is intimiteit en ons groei en ons ontwikkel en ons praat oor goed. En is die oomblik wanneer ons in die Here se woord begin induik, begin ons sy hart verstaan en begin het my vorm, begin het my shape om beter te verstaan wie ek veronderstel is om te wees. Die tweede beginsel wat hy ons leer is weerlegging. Nou, dis een verskriklike woord eintlik, weerlegging. En as verskillende vertalings wat partyke verskillende woorde gebruik, party sê om die waarheid te onderrig. So weerlegging help my om die waarheid te ontdek. Dit help my om die regte perspektief te ontdek. Dit help ons om dinge op sy manier te kan sien. Dit help my om die ware noord te vind. Dit help my om die rigting in te slaan wat die Here my leer. Dit is interessant, met die eerste eysterskepe wat hulle gebou het, het hulle twee kompasse gehad. Een heel onder, en een heel bo, op hulle het so, die uitkijkpunt wat hulle daar heel bo het. Yes, the crow's nest, wat hulle daar bo gehad het. En die rede was, die een onder, was beïnvloed deur al die metaal wat op die skip was, en dan het hy die noord skeef getrek, en het hulle in die verkeerde rigting ingegaan.
En wanneer hulle die oop die kruisnes het, dan wys hy vir hulle waar is ware noord. Waar, wat is die richting wat ons veronderstel is om in te slaan? En dit is was een kompas wat boor die invloede van die skip was. En het is eigenlijk so incredible dat hierdie woord van die Here boor die invloede van omstandighede is en boor die invloede van menselijke opinies is en wat ons wys wat die ware noord is. Daar is baie mense wat baie dinge vir my kan sê en oulike gedagtes vir my, met my kan deel. Maar wat sê die woord? En wat is het bezig om los te maken? Het is mij zo incredible in Psalm 103 vers 7, wanneer hij oor Moses gesels sê, hy het aan Moses sy weë bekend gemaakt. Het is een incredible beginsel wat die Heere eindelijk hier so losmaak, vir elkeen van ons eindelijk. Die Heere maak sy weë bekend. Hy hou dit nie van ons af weg nie. Hy weerhou dit nie van ons nie. Dit is nie een geheimenis nie. Hy maak sy weë bekend. Wanneer? Wanneer ons tyd met hom spandeer. Wanneer ons tyd in sy woord spandeer, maak hy dit so duidelik, wat is sy pad, wat is sy plan, wat is hy mee bezig? En aan die kinders van Israel wys hy sy dade, hoe hy dinge doen, hoe dinge veronderstel is om te gebeur, hy verander my perspektief. Die derde beginsel wat hy gee, is teregwysing. Nou as weerlegging help met perspektief, dan help teregwysing my met die regte oortuigings. Dit help my om dinge reg te doen. Jy sien, die doel van Bybel lees, is nie om ons slimmer sondaars te maak nie. Want dis hoe partij christene voel dit vir my opbereid. Ek lees net so dat ek alles min of meer, kyk waarmee ek kan wegkom. Ek was in ons huis, as ek die middelkind, en ek was altyd die een wat die grense getoets het. Ek was altyd die een wat gekyk het, waarmee kan ek wegkom? Wat is rarig reels en wat is nie eindelijk reels nie? Wat is rarig goed wat toegepas gaan word en wat nie toegepas gaan word nie? En so het ek eindelijk groot geword, selfs toe ek uit my ouers huis uit is, die oomblik toe ek by diensjare ingesluit het en aangesluit het, ek was altyd die een wat die reels getoets het en gekyk het. Wat gaan hulle doen en hoe gaan hulle dit doen? Wat is regtig die values wat belangrijk is? Want dis wat teregwysing eindelijk kom doen in my leven, dit bring my op een plek waar ek nie net een slimmer sondaar word nie, maar waar ek weer eens myself kan belyn met elke value wat die koninkryk vir my kom openbaar, wat Jesus vir my kom openbaar het, en dat ek dit deel maak van my bestaan en van my uitleef van hoe ek dinge doen. Jy sien, jy het nog nie die Bybel bestudeer, totdat jy nie toelaat dat die Bybel jou bestudeer het nie. Het nodig dat die Bybel jou kom vorm en vir jou kom verduidelik hoe dinge werk. Het nodig dat die Bybel jou kom bestudeer en jou hart kom toets en jou oortuigings kom toets en jou values kom toets. Nie teen enige iemand anders, maar teen die woord van God. Jakobus 1 vers 22 tot 25 is eindelijk weer een van die krachtige skrifgedeelte is waar hy sê, julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle julle self. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelijk hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat een mens vrymaak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Een wat die woord hoor en dit toepas. Een wat die woord hoor en dit lees en het bestudeer en toelaat dat het beïnvloed hoe hy sy dinge doen, wat toelaat dat sy optrede beïnvloed word deur hierdie woord, wat nie net sê, dit is wonderlike beginsels en wonderlike vuurgesprekke wat ons het, wanneer ons lekker om 'n kampvuur sit nie, dit is goed wat my hele wese verander. Hy wat het doen, om God se woord te hoor en nie te reageer nie, dit is soos een ou wat een choppie braai en dit nooit eet nie. Dit is verskriklik. Jy ruik alles. En jou maag sê vir jou, jy is honger. Maar op een of ander manier, kry jy net nie jouself om by die vleisie uit te kom, en om af te haal nie. En as jy weer sien, dan is hy oorgaar. En kou hy moeilik. En gaan hy moeiliker af. Want daar is baie goed wat moet verander skielik. En daar is baie goed wat tereggewys moet word. Mag ek nie op die plek wees waar binne ons kan sien hoe die woord nie net vir ons iets is wat ons lees, maar iets is wat ons vorm.
Joshua 1 vers 8 sê, hierdie wetboek mag jy uit jou mond uitwijk nie, maar bepeins dit dag en nacht, zodat jy nauwgezet kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan zal je in jou weer voorspoedig wees, en jy zal met goeie gevolg handel. Bedink die woord dag en nacht. Laat het deur jou spoel, sê hy. Laat het deel wees van elke gesprek en elke gedachte wat je het. Bedink die woord van die Heere. Nie net in een oomblik waar ik lees en sê, ek het nou een verantwoordelijkheid afgehandel, ek het tenminste Bijbel gelees nie. Ek bedink die woord. Ek laat toe dat die waarhede my begin skaaf en my begin vorm en my oortuigings begin verander. Bedink die woord en pas dit toe. Die vierde begrip wat hy gee is onderwijsing. En dit kom op een plek neer, wanneer ek het in die context lees, dan sê dit eindelijk vir my, want hy praat oor lering, en dan praat hy oor onderwijsing. En dit is vir my eindelijk, hy leer my life skills. Hy leer my hoe om my leven te slyp, om scherp te wees. Prediker 10 vers 10 sê, as die eister stom geword het, en een mens is die snijkant nie geslyp het nie, moet hy die kragte meer inspan. Hy praat oor die feit dat, wanneer jy een bijl het, en jy is bezig om hout te kap, en jy maak nie tyd om hierdie bijl scherp te maak, nie gaan dit meer effort kos, om hierdie hout gekap te kry. En op die einde van die dag, frustreer jy jouself, frustreer jy die proces, en is jou lyf seer na die tyd, want jy het gestruggle met hierdie hout, wat hier voor jou is. Dis is die story van die twee houtkappers, hulle begin op diezelfde tyd, en die een ou besluit, ek wil vinnig deur hierdie ding kom, en hy kap hierdie boom, en hy kap, en hy kap, en hy maak net vinnig tyd vir 'n lunchbreekie, en dan kap hy verder. Die ander ou kap, en dan stop hy, en dan kap hy, en dan stop hy, en so gaan het aan. En aan die einde van die dag, toe is die ou wat gereeld gestop het, ver voor die ou wat gereeld die hele tyd net gekap het. En die ou kom met frustratie na hom toe, hy sê, maar hoe kry jy dit reg, dat jou boom verder afgekap is as myne, want elke keer as ek opgekyk het, dan lyk het vir my of jy gestop het en gerus het. Hoe kry jy dit reg? Hy sê, broer, elke keer wat ek gestop het, het ek my bijl scherp gemaakt. En is kritisch belangrijk dat jy sal leer, waar stop ek om my bijl eers scherp te maak? Wat ek nodig om te stop en te sê, laat hierdie woord my net weer kom sleep vir die volgende proces van my leven. Waar stop ek om toe te laat dat hierdie woord my net weer kom oortuig van nieuwe waarhede? En dan die laaste beginsel sê hy, en die Bijbel is tot nut vir geregtigheid. En is my incredible om te denk dat die Bijbel bou my karakter. Dit bou my in elke liewe waarheid van die woord. Hebreërs 4 vers 12 sê, die woord van God is levend en krachtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snijkante en dring deur selfs tot die scheiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë. Aan hom moet ons rekenskap gee. Die woord is levend en krachtig, skerper as enige tweesnydende swaard. En hy maak eintlik kritiese beginsels. Hy sê, dit is om te kan onderskei, dit bring skeiding tussen siel en gees en van gewrigte en murg. Dis letterlik elke liewe gevoel wat ek het, elke emosie, elke oortuiging, elke deel van my wese is hy besig om uit te sny. En dan praat hy oor die hart en hy beoordeel die bedoelings van die hart. Elke liewe ding waarmee ons besig is, wat ons dink niemand anders weet wat is eintlik my bedoeling wanneer ek het doen nie. Die Here se woord is die een wat dit bepaal en wat het oordeel. Het is nogal een scary gedachte eindelijk. Die Heere ken die bedoelings van jou hart. En sy woord help ons om daar die bedoelings van ons hart te belyn met sy woord. Vance Havner het gesê, it's not the word hidden in the head, but in the heart that keeps us from sin. Het help nie, die Bijbel is net kopkennis nie, dit moet hart openbaring word. Moet deel wees van, wat is dit wat besig is om binnen my te leef, en nie net wat ek binnen my weet nie. Dis soos die story van die skoenlapper en die botanis en die by. Al drie van hulle het 'n doel wat hulle wil hê met 'n blom. Die skoenlapper kom
En hij spandeert een paar secondes op een blom en dan gaan hij naar die volgende een toe, dan gaan hij naar die volgende een toe, dan gaan hij naar die volgende een toe. En als geen nut wat hij rechtig uit die blom uittrek nie. Die botanist komt met zijn notaboek en met zijn vergrootglas en hij kijkt naar die blom en hij bestudeert het en hij maakt zijn notas en hij schrijft alles neer en hij weet precies wat laat hierdie blom groeien en wat is bezig om die beste omgeving te wees vir hierdie blom. Maar die bijkom en elke keer wat hij op hierdie blom gaan sit, dan wordt hij vol van hierdie blom. En dan is daar iets wat binnen hom gebeur en draai iets naar die volgende plek toe waar hy nou op pad is. Mag ek en jy leer om je Bijbel te lees soos een bij, mag ons vol word van wie hy is. Nie net die notaboek hee en die vergrootglas hee en al die notas het wat oulike gedagtes op je einde vorm nie, maar mag dit die volheid van God in my leven losmaak en mag dit deel wees van die verskil wat ek bring in my omgeving. Mag die nut van die Bijbel in my leven nie net nuttig wees vir my nie, maar vir my omgeving en vir die omgevings wat ek dien. Ek gaan vra vir die worship team om my te join hiervoor en ons gaan een tyd maak waar binnen ons net geleentheid gaan geef vir die woord om ons te skaaf. En ons gaan tyd maak vir 'n oomblik om net te sê, Here, wat is dit wat u my vandag wil van bewus maak? Wat is dit wat besig is om in my lewe geslyp te word? Want terwyl ek voorberei, was het vir my die een moment waar die Here gesê het, dis asof die kerk stomp geraak het. En ons probeer biltong sny met 'n bottermes. En die enigste plek waar die kerk skerp word, is nie met goeie prediking en goeie worship nie. Die plek waar die kerk skerp raak, is waar mense vol word met die woord van die Here. Is waar mense 'n honger het vir die woord van God. En my gebed is dat ons vandag 'n appetit ontwikkel vir die woord. Maak my honger vir die woord, Here. Maak my honger soos wat ek honger raak, fisies, om gevoed en gevul te word. Maak my honger vir u woord. Kom maak my skerp. Kom slyp my lewe. Kom onderskei tussen gees en siel. Kom beoordeel die bedoelings van my hart. Soos Dawid bid op 'n stadium. Deurgrond my, o God. En mag ons op die plek wees, wat binnen ons toelaat, dat hierdie appetit wat ons begin ontwikkel, een dieet sal wees wat ons begin volg, wat sê, mag dit ons sterk maak, om een verskil te maak in ons omgeving. Mag die liggaam van Christus beweeg, volgens sy volle kapasiteit. Ek wil jou vra vir 'n oomblik, om persoonlike tyd te vat, daar waar jy is, om vir 'n oomblik net te sê, Here, wat is dit wat jy in my lewe wil slyp vandag? Wat is dit wat jy wil skaaf en kom skuur? En ek wil jou vir 'n paar sekondes net tyd gee, om jou eie hart te deursoek, en jou eie lewe te deursoek, en net tyd te maak en te sê, Here, maak my bewus. Kom leer my. Geweet in die woord van die Here is daar 7000 beloftes. Eintlik meer as 7000 beloftes. En in sy woord sê hy, elke belofte is ja en amen. All your promises
are yes and amen. Mag jy vanochtend en vir die rest van jou leven so bewus wees van elke belofte wat die Here oor jou leven maak. Mag jy so bewus wees van elke uitspraak wat hy maak. En mag jy sien hoe hy deur sy woord in jou leven kom create. Mag jy sien hoe hy kom vorm. Deur sy woord het hy die aarde geskep. En deur sy woord skep hy deur jou en my vandag nog. En is hy kreatief bezig om te werk in hierdie koninkryk, in sy koninkryk en in ons wereld. Mag ons net bewus wees om te reageer op dit. Here, dankie dat ek vir elke persoon kan bid in hierdie plek vandag. Here, dankie vir die geleentheid wat ons het om net onszelf te belyn met u woord. Here, maak ons honger. Gee ons 'n appetit vir u woord opnuut. Ek bid, Here, so dat ons net in elke ding waarmee ons bezig is sal toelaat dat die woord ons fondasie is. Dat ons sal teruggaan na u woord toe wanneer ons onseker is. Dat wanneer ons bezig is om besluite te maak, dat ons u woord sal deelmaak van ons proces. Dat wanneer ons bezig is om in een richting in te beweeg in ons levens, dat ons toelaat dat u woord ons die ware noord ook wys, Here. In elke beginsel, in elke value, in elke waarde wat ons het, in elke oortuiging wat ons het, mag u woord ons kom skaaf en kom vorm. Mag ons vol raak van u woord. Mag het uit ons uitvloei, uit ons uitborrel. En mag ons sien, Here, hoe u deur ons levens skep en vorm in ons teenwoordige wereld. Is ons gebed, Here, in u naam alleen. Amen en amen. Ek wil jou nooi om saam met ons te staan vir 'n oomblik en ons gaan hierdie sang net nog 'n rondte sing. En ek wil jou vra terwyl ons het gaan sing om het vandag 'n gebed te maak in jou lewe. Vandag te sê, Here, dit is vir my 'n oomblik waar ek net bevestig wat u woord in my lewe doen. Your promises are yes and amen.